Die psalmdigter sê in Psalm 103 vers 19: Die Here het sy troon in die hemel gevestig. Sy heerskappy strek oor alles en almal. Amen. Geliefdes, wat 'n wonderlike voorreg om dit te kan hoor. Dat die koning van alle konings, die een wat regeer, wat sy troon daar in die hemel gemaak het, vanoggend hier is. En persoonlik kom staan hy voor jou, en ek groet jou in sy naam, in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons het die voorreg om vanoggend 2 babetjies die doop te bring. Sy naam van Francis en Amorey. So Isaac en Elzet wat hier is, en Eloise en Stefan. Stefanus, nee? Steven, ek wil net sê, Steven het voor my groot geword, so dis iets van my hoe oud ek geraak het. As hy al by babetjie nommer 3 is. Gaan weer met julle ook praat, maar met ons almal. Geliefdes, God het in Genesis 17, lang terug al, 1000 jare terug, het hy na Abraham gekom en in ooreenkoms van genade met 'n mens kom sluit en gesê, ek wil julle God wees. Dis die aanbod wat hy maak en dan die uitnodiging om te sê, kies my en kom leef saam met my in 'n nuwe koninkryk vir ewig en vir altyd. En ons vanoggend as by die doop is, dan kom die Here opnuut met 'n nuwe aanbod, ook na julle klein mense, om te sê, ek wil met hulle juis 'n verbond kom sluit, 'n ooreenkoms van genade. Want as ons doop word in die naam van die Vader, dan is dit hierdie groot koning wat kom. Hy word ook genoem die Vader, waar ons vanoggend gaan stil staan. Wat kom sê, ek wil vir jou liefdevolle Vader wees. Isaac soos jy en Steven soos jy, 'n pa vir julle kinders is. So wil God ook vir julle klein mensie 'n papa in die hemel wees. Daar is Jesus Christus wat sy lewe kom aflê het. Ons het nou gehoor hier in die lied wat ons gesing het, en daarom kan sê, halleluja, prys die Here, omdat Jesus gekom het, sy lewe prys gegee het, dit weer opgeneem het en gesê, nou kan jy in verhouding met hierdie koning en die Vader kom lewe. En as jy geloof in die naam van die Heilige Gees, dan kom bevestig dit, dat die Here ook sy Gees gestuur het om by ons te wees, om op konstante basis ons te kom herinner daaraan, dat ons behoort tot 'n nuwe familie, God se familie. As ons behoort aan die koning, dan is ons konings, 'n prinses en prinsesse in God se koninkryk. Wat vanoggend hier gebeur, primêr gaan oor God. Het gaan primêr oor God. Die een wat hierdie genade aanbod kom maak, en sê, ek kom. Ek kom sê, net soos vir Abraham vanoggend, ook vir julle kinders. Kom sê hulle, ek wil graag julle God wees. En dan, is daar, buiten dat hy die verbondsgod is julle kinders, verbondskinders. So, dit is hulle wat hierdie uitnodiging kry, en ons glo en vertrou dat hulle ook in die jare wat kom, 'n keuse sal maak vir hierdie koning, te sê, ja, ons neem hierdie uitnodiging aan, en ons erken hom as ons Vader, en Jesus ons verlosser en die Gees wat in ons kom woon. Ons het 'n bediening, huis op die rots, wat kinders begelei ook, en ouers begelei, en ons het 'n kinderbediening en 'n tienerbediening wat kinders van kleins af begelei, sodat hulle hierdie koning beter kan leer ken, en so vroeg as 4 jaar keuse kan maak, en sê ek is lief vir Jesus. Maar julle is hier as ouerpare, julle is verbondsouers, God het eers na julle toe gekom, en omdat julle sê, ons glo, kom die Here en hy vertrou julle om hierdie klein mensies groot te maak vir hom. En ons is hier as gemeente om julle eintlik maar net te ondersteun met 'n kinderbediening, 'n tienerbediening, met al huis op die rots, met al die ander bedieninge. Maar dit bly primêr julle verantwoordelikheid om julle kinders bekend te stel aan Jesus. So leef sodat hulle Jesus in julle kan raak sien. En geliefdes, ons is die verbondsfamilie waarby hulle ingesluit word, want ons is broers en susters van mekaar. Daarom bly bid nie net vir hierdie 2 ouerpaar, maar vir elke ouerpaar, vir elke huis, sodat hulle huis kan wees wat stewig en vas staan op die rots, Jesus Christus. Ek vra dan nou, as Steven en Eloise en die kinders met klein Francis hier kom staan in die breë familiekring ook saam, en dan ook vir Isaac en vir Elzet, Nieuwoud met hulle familie, julle maar hier by my kom. Klein mense kan maar ingebring word as hulle nie hier is nie.
die oumas moet saamkom, die familie wat hier is, die breë familie. Dan was 'n bietjie vorentoe, jy so net binne die draadwerke staan nie. En hier trap mens in die kerk oor die tou. Jy kan ook nie voor staan met jy oor die tou staan. Daar's hy. Goed. En kom ons bid net vir eers saam. Here, wat 'n wonderlike voorreg om hier te kan wees. Saam met die ouerpare, saam met die kinders, saam met die breë familie en vriende, om hierdie spesiale dag te kom beleef, waar u liefde en die genade aan klein mense kan bewys wat nog niks verstaan nie. Dankie dat ons u so ken, Koning Jesus, as die een wat alles prys gegee het, sodat ons die lewe kan hê en dit oorvloed kan geniet. Word verheerlik hier by die doopvont. In u naam bid ons, Vader, Seun en Gees. Amen. Ek hou aan julle 3 vrae voor. Eerstens, glo julle bely julle dat ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore is, onder die oordeel van God staan en eintlik verlore moet gaan, maar dat ons in Jesus Christus geheilig is, afgesonder is, ook ons kinders, en dat hulle daaroggend gedoop moet word. Glo julle dan ook, tweedens, die Bybel, Ou en Nuwe Testament, soos dit saamgevat word in die leerboeke van die kerk, en soos dit hier by ons verkondig word, dat dit die ware en die volkome leer van verlossing is. En ten derde, beloof julle om as ouers, paas en maas, om hierdie kinders van julle 3 hierso, 2 dae groot te maak vir die Here, en dan ook vir ons as gemeente waarin julle julle nou inskakel en enige ander gemeente in die toekoms sal vra om saam met julle hierdie roeping op te neem, sodat ons kinders ook by punt kan kom bely, Jesus is my Here. Steven en Eloise hier op julle antwoord. Goed. En Isaac en Elsie hier op julle antwoord. Ek vra dat julle so nader kom. Kom ons kan maar nader staan asseblief. Francis de Jager, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Hallo Francis, jy het 'n Papa in die hemel wat vir jou baie lief is en al die beloftes in die Bybel spesiaal ook vir jou. Liewe gemeente, ontvang vir klein Francis as ons nuwe dooplidmaat vanoggend. Julle kan 'n kersie gaan aansteek daar by die Christuskers. Amorei Nieuwoud, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. 3 maal Heilige God, baie dankie dat hierdie paar waterdruppels 'n diep betekenis het van u liefde en die genade vir klein mensies. Dankie dat jy hulle gemerk het. En ons glo en vertrou, Here, dat ons u sal leer ken as die koning van alle konings en die Here van alle Here. Seën hierdie ouerpare, seën hulle huise, mag hulle huise wees wat vas staan op die rots, Jesus Christus. Dit bid ons in u naam, Vader, Seun en Gees. Amen. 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 Jy het 'n Papa in die hemel wat ook vir jou baie lief is en al die beloftes in die Bybel is ook spesiaal vir jou. Liewe gemeente, ontvang die klein Amorei as ons nuwe dooplidmaat vanoggend. Sal jy nie hier na gooi nie. Ek kan julle kersie aansteek asseblief. Eloise is deel van die orkesbediening en sy het 'n lied geskrywe spesiaal vir hierdie doop geleentheid. Word dit net gesing of word dit saam gesing? Sing saam. Goed geliefdes, kom ons staan en sing ons saam met die orkes ook hierdie lied.
die lied is op die bekende 10,000 Reasons, die twee versies wat nou kom is die koorgedeelte, so julle sal dit dadelik herken. Ek gaan vra dat die vrouens, al die dames, kom ons sing die eerste versie is Bless this child, my Lord, en dan die tweede versie sing die mans en ons saam kan daar sing ons aan. Bless this child, oh my Lord, oh my Lord, we pray your holy name. Guide them in your love, oh my Lord, may they grow up to worship you. Bless these parents, my Lord, oh my Lord, to guide their children well. Guide them in your love, oh my Lord, may they live thy example. And on that day when our strength is failing, the end grows near and our time has come, still our souls sing your praise unending. 10,000 years and forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, will worship your holy name. Lord, will worship your holy name. Lord, we worship your holy name. Kom maar die plekke neem, dan vra ek net die leierskap om die kom na vore te kom. Geliefdes, ons het ook 'n wonderlike voorreg om vanoggend ons nuwe span bedieningsleiers net aan julle bekend te stel. Uit die aard van die saak is daar is ouderlinge diakens, hulle vorm deel van die bestuursraad, maar dan is daar 'n span man en vrou wat die Here per net by die naam roep en te sê, ek het jou besondere gawes gegee om saam met spanne mense die bedieningswerk te kan doen. Dit is onmoontlik dat net enkele persone al die werk in so groot geloofsgemeenskap kan doen. En ons wil graag vir hulle vanoggend aan julle bekendstel. Dit is nie 'n ampt waar hulle bevestig in word soos 'n ouer diaken nie, maar dit is goed dat julle ook vir hulle kan sien sodat julle vir hulle spesifiek kan bid. En as daar iets met jou begin praat van ja, mens sal graag wil deel wees van die bediening, dan weet jy met wie jy gesels. Dis nie net 'n naam nie, maar daar is ook 'n gesig daarby. So ek gaan die volgende persone na vore roep. Hulle moet maar hier ergens kom staan tussen bo oor die toue en so voort. Dan kyk ons.
Johan Botha is vanoggend ongelukkig nie hier nie, hy is weg vir die naweek. Hy is ons bedieningsleier vir administrasie. Dan Marius Konradi, was nog net nie gewees, Marius Water in die binnewin. Wie maar daar van 'n punt afstaan asseblief. Andrei Breitenbach by jeug. Mersha Konradi by senior lidmate. Pieter Skols, sieke en berading. Marie van Dijk, nuwe lidmate. Tinus Fourie, audiovisueel. Carol Gavin by gasvryheid. Joan Smit, ons nuwe leier by eredienswerkers. En Ingrid Vosloo by dekor. Jy kan sommer langs Marius gaan staan as jy wil. Julle hoort mos nog van mekaar nie. Ja. Pieter Arangie by eiendomme. 2 dames by die vrou, Maria Klase en Cornel Jacobs. Meinhard Smit by die omgiegroepe. Maritza Grewe by musiek. En dan is daar nog enkele bedieninge wat nog nie leiers het nie. Huis op die rots is tans besig. Daar is iemand wat aanduiding gee, so ons sal haar binnekort ook bekendstel. En dan 2 bedieninge, een waarvan ons dit gryp diep in die hart, geliefdes, ons het nie 'n bedieningsleier vir gebed nie. Dit is een van ons waardes, ons 6ste waarde wat ons sê, ons wil alles bidend doen. So as die Here met jou praat oor die gebedsbediening, kom meld asseblief aan, om saam met mense die gemeente, die geloofsgemeenskap te begelei in gebed. En dan ook by fondsinsameling. Voordat ek by julle gaan kom, ek moet weer op die punt kom staan, en dis julle my terug. Geliefdes, Johan Baakriepie weg, agter die hoekie, Johan Miller. Hy het net so 'n bietjie vorentoe staan. Jy moet so 'n bietjie vorentoe staan. Johan is, as jy nou kyk na Johanna Koster wat hier in rond is, Johan is die ander gesig, lyf wat hier rond is vir jare. Hy kom uit die ou stelsel van leier die jaken, ensovoorts. Hy is die beter helfte en hy is die beste. Hy gaan nie weer bevestig word of bekendgestel word nie, maar ek wil daarmee dankie sê, Johan. Jy en Johanna, julle huis, wat passievol die Here oor baie jare gedien het. Ek weet jy gaan nie wegraak, maar ons gaan jou ook hierdie van elke Sondag, dag voor dag hier wees. Partykeer nek en smeek om mense betrokke te kry in die bediening. Ons hoor jou hart, ons verstaan jou kop rondom dit. En mag die Here vir jou ryklik seën. Ons waardeer jou wat jy is. Dankie. Kan ek so vra dat die bietjie bestuursraadlede wat nog voor is, dat julle gou ook na vore kom, net so agter die manne en vroue kom staan asseblief. Waar jy nou weggeraak? Jy het gebly hierso. Okay. Spaar jy 'n paar tree. Waar was jy vir jou fiksheid by Vitality Australia te kry? Dan is jy nou afgeklim het. Geliefdes, julle wat hier staan, soos ek gesê het, 'n bedieningsleier is nie iemand wat in die ampt verkies is soos 'n ouder diaken nie. Maar julle is sleutelrolspelers in die bediening hier by die gemeente met oop deure. Elkeen van julle pas in 'n plekkie. Soos 'n legkaart wat gebou word, as jy nie daar is nie, is daar 'n gat. En ons het nog 'n paar gate in hierdie legkaart. Dankie dat jy dalk vir die soveelste keer hand opgesteek en gesê het, ek wil graag die Here kom dien met my gawes. Of vir die eerste keer sê, hier is ek. Dalk betrokke by 'n bediening gewees, maar hier is ek om te kom voorloop. Die Engelse woord is spearhead, om daar in die voorste linies te kom veg. So baie dankie vir elkeen van julle, dat julle bereid is. In my voorbereiding die week het ek op hierdie prentjie uitgekom, called to serve, want dit is, jy spesifiek geroep by die naam om die Here te dien. This is the time of fulfillment, the kingdom of God is at hand. Die koninkryk van God is naby, en daarom het ons, soos julle, man en vrou nodig, wat voluit die Here dien. Mag die Here vir julle ryklik seën. Ek gaan vinnig deurloop, en ek gaan vir julle elkeen net salf te sê, jy is geroep, en is gestuur. En daarna gaan die begeleidingsgroep vir ons neem in 'n lied, wat ons saam kan sing, om vir hulle ook aan die Here op te dra, en dan sal ek afsluit met 'n kort gebed, terwyl ons bestuursraad hier is, om net 'n hand op die wat rondom julle is, te kan lê.
ons staan. Ons staan met die verklaring. Ons aanvaar jou liefde van ons Heer. Daar is vrede waar sy liefde ons regeer. Mag dan almal sien dat jou die Here dien, oorgeer om van sy liefde meer te leer. En ons sien op die opdracht van ons Heer, om verandering van Jesus te leer. Mag dan almal sien dat jou die Here dien, oorgeer om van sy liefde meer te leer. Mag dan almal sien dat jou die Here dien, oorgeer om van sy liefde meer te leer. Lekker inneem, bestuurdraad hier, julle kan miskien ook aan die kruis. Geliefdes, kom ons staan, dan loof ons die Here met 2 liedere uit die stemme, wat in 'n medley is, en dan sluit ons af met Heilig, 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 Holy, Holy, wat ons die eer en die lof aan die Here bring. Geliefdes, ons gaan voort met die reeks oor die koninkryk van God, en ek gaan vir ons net kortliks lees die baie bekende Ons Vader gebed, want een van die bedes daaruit is, laat die koninkryk kom. So as jy die Bybel oop het by Matteus 6, Jesus was besig om te preek, en tussendeur is daar die versoek gewees oor gebed. En dan kom hy, dis op bladsy 11 in die Nuwe Testament by my, Matteus 6, vers 9 tot 13. So moet julle bid, sê Jesus, ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons oortredings, soos ons ook die vergewe, wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. En dan wil ek graag byvoeg, die nuwe vertaling het 'n bepaalde grondteks van die Grieks gebruik, wat 'n laaste klousule uitgeval het, wat ons wel in die ou vertaling kry, en ek gaan dit net bylees, want dit pas 100% in by, as ons praat oor die koninkryk van God. Vers 13 wat sê, en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Dan staan daar, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. So dit kom by die ou vertaling en in ander vertalings wat 'n bepaalde grondteks gebruik. So die ons Vader gebed word afgesluit om die eer en die lof aan die koning te gee en te sê sy koninkryk moet in heerlikheid kom. En dan wil ek net kortliks vir julle lees hierdie laaste gedeelte van vers 13 in die ou vertaling se grondteks verwys terug na 1 Kronieke 29 vers 11 waar daar staan: aan U Here kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem en die majesteit, ja alles in die hemel en op aarde. Aan U Here kom toe die koningskap
en die selfverhooging as hoof oor alles. Aan hierdie Here wat homself aan jou kom verbind het by 'n doopvond. En ergens in die lewe wat jy 'n keuse gemaak het, hierdie een wil 'n koninkryk kom vestig en hy wil hê jy moet deel wees daarvan. Nou geliefdes, kortliks, ons fokus is nie vanoggend primêr op gebed soos die Onse Vader, maar omdat ons die Onse Vader gelees het om een spesifieke aspek daar uit te haal vir ons breër tema van die kwartaal, sou dit mos nou verkeerd wees om sommer net vinnig verby te hardloop en nie by sekere aspekte te gaan stil staan nie. So ons kyk na hierdie een klousule waar staan of een bede laat die koninkryk kom. Maar rondom dit is daar 'n hele klomp belangrike dinge waarvan ons ook moet kennis neem en ek gaan dit kortliks hanteer sodat ons by hierdie tweede bede kan uitkom. Nou in die Ou Testament kry ons die hemelse telefoonnommer. Nou ek wil julle nou weer gou 'n bietjie koos. Kan julle nog onthou wat is die hemelse telefoonnommer? As jy net jou selfoon vas en jy gaan omdruk. Daar's hom. Okay, so waar gaan jy uitkom as jy die hemelse telefoonnommer? Help vir my. 5 syfers. Okay. Kom ek help julle vinnig weer want tyd is kosbaar vanoggend weer. Okay, 2433. Dis Jeremia 33 vers 3 waar die Here sê roep my aan en ek sal jou antwoord gee en vertel van groot en hierdie onverstaanbare dinge. So die uitnodiging is bel hierdie nommer asseblief. Roep my aan. Praat met my. En dan natuurlik is daar ook Psalm 50 vers 12 wat baie dieselfde lyn praat en sê roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp. So die uitnodiging kom en die Here kom gee vir ons 'n nommer wat ons kan skakel om by hom uit te kom. So as jy kan onthou, Jeremia 33 vers 3 is die 24ste boek in die Ou Testament, 33ste hoofstuk, die 3de vers. Dan sê die Here sê roep my aan. Nou wie is hierdie my wat daarvan sprake is in Jeremia 33 vers 3 en Psalm 50 vers 12. Kinders van die Here, ons wat hier is sal maklik sê, natuurlik dis die Here wat hy sê self, ek gaan nou 'n bietjie met julle praat en sê roep my aan. So ons weet dit maklik, maar dit lyk tog as mense die Bybelse geskiedenis gaan lees, is daar die mense van die Ou Testament en hier waar Jesus besig is om met sy disippels te praat, dat hulle ergens iets gemis het. Dat hulle nie regtig waar weet wat hulle moet maak. Wie hierdie my is wat deur al die eeue mense uitnooi om met hom te praat, hulle behoeftes voor hom te kom neersit, dit in gebed aan hom bekend te maak aan hom, dat hulle hierdie my nie ken nie. Nou deesdae is ons nou maklik, as jy nou oproep wil maak, dan vat jy jou selfoontjie en jy gaan na jou contacts toe en dan sê jy, okay, ek wil met hierdie ou praat, jy druk sy naam en dan druk jy net op sy nommer of die groen knopjie waar ook al, net woep, en dan bel jy. In die ou tyd was dit ons 'n bietjie moeiliker geweest, nie waar? Jy moet of 'n nommer memoriseer, ek ken nog so 'n paar nommers van mense wat in die vorige gemeente bly, so dis many moons ago. Die brein sal werk dan ons af en toe, maar dit is ingeprent. Of anders moet jy nou daar in die telefoongids gaan blaai het onder die van, okay, nuwe, okay, blaai, nuwe, I, Isak, right, hierso. Okay, maar weet jy regtig daar's 3 I's, maar weet jy wat se straat bly? Kom ons probeer een van die nommers. Nou as jy nou die verkeerde nommer bel, dan kry jy daar 'n persoon aan die ander kant wat nou of vriendelik gaan wees of baie ongelukkig gaan wees. Nie waar nie. Okay, verkeerde nommer. Maar dit is vandag baie makliker. Maar die probleem is nog altyd as jy by 'n punt kom, jy gaan daar so jy wil nog gaan bel en sê ek wil graag met ek sien nou vir Franciscus nie vandag nie, as ek nou vir hom bel gaan is wonder wat gaan nou aan. Maar as ek nou hier so 'n random nommer druk en ek wil met Franciscus praat, gaan ek by hom uitkom. Net random 10 nommers druk, gaan ek by hom uitkom. Okay, ek het nou sy nommer gaan memoriseer, so ek sal dit gedruk het. Maar ek gaan net vir hom bel, net nou skrik hy wakker. Maar die ding is, dis nodig om te weet, as jy met iemand wil praat, op die naam, dat jy op die regte manier by daardie persoon sal uitkom, as jy dit moet pak. So, belangrik, die disippels, met respek gesê, dis my persepsie. Die disippels het ergens nie die hemelse telefoonnommer gememoriseer nie. Of hulle het nog nie geleer wie hierdie my is met wie hulle moet praat, as hulle regtig gebed hulle behoeftes wil kom neersit nie. Hulle was saam met Jesus gewees. Nou kom Jesus en hy sê vir hulle wie is. Wie my, wie hy is, met wie hulle moet praat.
En dan begin hy en hy sê, ons Vader. Ons Vader. Dis as jy begin. Jy het 'n Vader in die hemel met wie jy kan praat. Nou geliefdes, onthou, dit is revolusionêr gewees vir daardie tyd. Die Jode het 'n heilige vrees vir God gehad en hy ontzag dat hulle nie eers gewaag het om sy naam Jahwe of Elohim oor hulle lippe te neem nie. So bang was hulle vir God gewees. Hulle het so, as jy nou nie iemand se naam ken nie, dan praat hulle so rondom, né? Okay. So hulle het rondom gepraat. Maar nou kom Jesus en sê, julle mag hierdie een Vader noem. En toe hy gewaag het om God my Vader te noem, wat het die geestelike leiers van sy tyd gemaak? Hulle het somersaults gemaak, backflips, en hulle het op die grond rondgekruip en gesê, dis godslasterlik, en hulle hom aangekla. En op die ouend moes hy sterf. Maar na die kruis van Jesus, het jy en ek die voorreg om met God te kan praat en te sê, my Vader, my Vader. Jy mag hom so noem. Jesus het daar die kanaal oopgemaak. So as jy dus wil roep na hom wat jy Vader kan noem. Want hy is die een van wie ons verlede Sondag geleer het, wat die meel vir ons oopgebreek en gesê, hy is die koning van die konings en die Here van die Here. En hy het 'n koninkryk ontvestig hier op aarde en in heerlikheid, wat nie van hierdie wêreld is nie. Gans anders. En jy het voorreg om met hom te kan praat en hom te kan aanroep. Nou geliefdes, direk na die inleidende, met wie moet jy praat? My Vader wat in die hemel is, kom daar 3 kort bedes, wat Jesus sê, 3 bedes sê, laat u naam geheilig word, laat die koninkryk kom, en laat u wil geskied, as hy nie wil kom. Daar is die 3 bedes, wat Jesus kom gee. Nou hieroor kan ons maande mee besig wees, oor wat beteken elkeen van die bedes. Kortliks, wil ek oor elkeen net ietsie sê. 1 en 3 kortliks, en tweede ene bietjie meer. As daar dan laat u naam geheilig word, dan beteken dit om God se naam te heilig, beteken om te erken dat hy Here oor alles is. Want heilig beteken om afgesonder te wees, gans anders. Dis die een met wie jy kan praat. Dat sy naam geheilig word, dat jy daardeur erken dat hy koning is en heers oor alles. Dit beteken verder dat ons hom eerste plaas in alles en ons ondergeskik aan hom stel en so lewe dat sy heiligheid weerspieël word in en deur ons lewens ook. As iemand wat gesê het, to hallow God's name is to revere, honor, glorify and obey him as uniquely perfect. As God se naam in jou en my lewe geheilig word, kan jy nooit die volgende sê, my wil eerste, Here nie, of jammer Here, ek kan nie nou nie, of nee, ek wil nie nou nie. Maar die enigste respons as jy in verhouding met hierdie een staan wat jy Vader kan noem, wat sy naam geheilig moet word, sê jy, ja Here, hier is ek. Soos in Jesaja, beskikbaar, met al my foute, gebreke, tekortkominge, is ek hier. Yes, Lord, tot beskikking van die Here. Die derde bede, ons spring oor die tweede, die derde bede, sê kortliks, laat u wil geskied. Ryk in inhoud, ek gaan so 'n greep net daai vat, dis nie eers die spits van die ysberg nie. As ons hierdie bede bid, dan sê ons veral 2 dinge. Die eerste, Here gee dat ek en alle ander mense ons eie wil agter ons sal sit en daarvan sal vergeet. So jy het jou lysie van goed wat jy wil, dat jy eintlik 'n streep daaronder trek en dit oor jou skouer neersit en wegstap daarvan. As jy erken, laat en jy bid dit, laat u wil geskied. Die tweede wat daarmee saamgaan, ons bely ook hiermee dat ons aan God se wil, wat alleen goed is, gehoorsaam sal wees en dit nie teen sal staan nie. Dat jy dink, ja, maar die Here maak so en so, maar dat sy wil soewerein is en vir jou spesifiek is, en dat jy sê, Here, ek gaan dit gehoorsaam, dit wat jy vir my sê, dit wat jy vir my vra. Soos ek sê, geliefdes, ons gaan baie lank daaroor praat, maar ek wil graag kom by die tweede bede, wat ons fokus en aansluit by ons kwartaal. Ons praat oor, laat u koninkryk kom. Ook 'n magtig goed wat ons kan uitlig, maar ek wil 2 spesifiek vanoggend net onderstreep. Die eerste, as ons daardie bede bid, laat u koninkryk kom, dan diep versigtiging wat ons sê, Here, laat u koninkryk kom, kom terug. Ons bid vir die wederkoms van Jesus Christus na hierdie wêreld toe.
Daar was die eerste koms toe Jesus gekom het. Ons bid vir die tweede koms van na hierdie wêreld toe. Die woord wat Jesus hier gebruik vir koninkryk verwys nie na 'n aardse koninkryk nie, maar dit verwys na hierdie soewereiniteit en heerskappy van God oor alles. So as ons dit vanoggend bid, laat die koninkryk kom, bid ons vir God se heerskappy op aarde, soos dit ook in die hemel is, soos die volgende vers afsluit. Dan die woord kom. Dit is dieselfde woord wat ook in Openbaring 22 vers 20 gebid word en sê, kom Heilige Gees, kom. Wat ons bid, dat is dadelike reaksie, kom Here Jesus, kom. Verwys na daardie dag van Jesus se weerkoms. Nou geliefdes, as ons hierdie bede bid, laat die koninkryk kom, dan is dit, dat ons dit nou bid, dat dit nou in realiteit sal wees, dat dit nou sal deurbreek, en dat dit sigbaar sal word. Ons sien min daarvan in die wêreld, maar dit beteken nie God is nie hier nie. Maar ons bly dit bid, dat dit nou hier sal wees. Die tweede wat hieruit voortvloei, kan ons bid dat Jesus se weerkom sal 'n realiteit wees, vinnig sal kom, dat hy sy koninkryk sal kom vestig. Maar belangrik vir jou en my, in ons reis saam met die Here, is die volgende. Daar's 'n persoonlike versoek ook in, laat u koninkryk kom. Dis 'n bede wat ons bid, dat God se koninkryk ook in ons eie lewe 'n realiteit sal wees. Hier sal inbreek in my lewe. Toe Jesus gebid het of gesê het in Lukas 17 vers 21, die koninkryk van God is hier by julle, het iemand gesê, simply put, the kingdom of God speaks of the rule and reign of Jesus Christ in our lives. As ons dus vir Christus toelaat om te heers in ons lewens, lê ons die beheer van ons lewe af. Sit ons alles eenkant neer en sê, Here, U eerste in my lewe, U het beheer oor my totale menswees, my denke, my dade, my praat, my alles. U is in beheer. In beginsel gee ons aan hom die beheer en toegang tot elke, as ons praat van 'n lewenshuis, my lewenshuis, tot toegang tot elke vertrek van my lewe. En as ons dus bid dat God se koninkryk moet kom, veronderstel dit dat jy en ek ons onderwerp aan die hemelse koning en sy regering in ons lewens. Dit is 'n persoonlike versoek. Nou julle is vertroud met 'n paar dinge in die wêreld, die van julle wat by groter maatskappye en so werk, of soos hier by die kerk, daar's 'n sekuriteits keypad by die deur, wat jy daai kode moet druk, anders gaan die alarm na 'n paar sekondes af, so jy druk dit in. Groter maatskappye het by elke vertrek wat daar is, net by die ingang nie, is daar by elke vertrek waar jy 'n kode moet indruk. Jy het jou 4 of 5 syfer kode, dit word geregistreer op die stelsel, jy druk dit, en so kan jy toegang verkry tot al die vertrekke. En soos die sekuriteit hoor raak, kry sekere ouens toegang tot al die vertrekke. Dan is daar ons nou ander, die vinger met die duim of 'n ander vinger, jou vingerafdruk, wat jy dit kan scan, hè, as jy op die stelsel geregistreer is, kan dit gescan word en woets, daar gaan die deur oop. Maar wat die afgelope tyd het ek nou so 'n paar keer het gesien by een besigheid, het daar 'n advertensie of 'n berig daaroor deurgekom die week wat ek gesien het, is van 'n retina. Jou retina word gelees wat jy kyk in die scanner. Gaan jy lees in jou oog, die retina, jou patroon daar. En as jy kyk in die ding en hy herken dit, dan gaan daai deur oop. Nou geliefdes, ons ken hierdie goed baie goed. Maar as ons bid, laat u koninkryk kom, sê ons dat ons persoonlike pinkode of ons vingerafdruk of ons retina patroon gewipe word van die stelsel af. En God kry die toegang tot alles van jou en my lewe. Moet ek dit weer sê? Jou patrone, jou vingerafdruk, jou kode word gewipe. En God alleen kry toegang tot alles van jou en my lewe. Hy is die enigste een wat dan toegang het tot jou lewenshuis. Dis die punchline vir die oggend. Is dit. You cannot pray your kingdom come until you pray my kingdom go.
wat Jesus 1000 jare terug geleer het, is nie so 'n ligtelike ding wat jy oor jou lippe neem nie. Want as jy waag om te sê, your kingdom come, beteken dit, jou koninkryk het nou geëindig, net hier. Ons kan nie bid, laat die koninkryk kom, en dan klou ons nog vas aan ons eie klein koninkrykies nie. Jy en ek moet alle beheer 100% afgee aan God. En dit, geliefdes, weet ons mos nou, is nie 'n maklike ding om te doen nie. Want natuurlik wil ek my eie wil laat geskied, en ek het my eie plannetjies en idees, en partykeer is daar 'n middekamer in my lewenshuis, wat ek liewer so 'n bietjie nie daai kode wil afgee nie. 'n geraamte in die kas, noem dit wat jy wil. Ag Here, hierdie sal ek nog self beheer, maar daai kan nie. Werk nie so nie. Maar dit is moeilik. Ons struggle almal daarmee. Want ons verkies om koning en koningin op ons eie besoek te wees. Geliefdes, ek spring 'n bietjie vooruit. Oor 2 weke gaan ons saam nagmaal vier. Gaan ons fokus-teks daar, Matteus 6, vers 25 tot 33 wees. Vers 33, baie bekend, ek gaan nou nie standaard vertaling ook vir julle gee, maar vers 33 in die boodskapvertaling sê, stel God se koninkryk eerste, doen net daardie dinge wat vir hom belangrik is, hy sal vir die res sorg. So, toe Jesus daar in Matteus 6 vers 33 gesê, dis nog deel van sy groot preek wat hy gehad het, dat hy soek allereerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, het hy bedoel, in alles wat jy doen en sê, voor enigiets anders, soek eers die beheer van God in jou lewe. Die baar word hoog gestel, geliefdes. Baie hoog. Soek God se koninkryk eerste. Stel hom eerste in jou lewe. You cannot pray your kingdom come until you pray my kingdom go. Wie van julle ken die uitdrukking let go, let God? Ken julle dit? Ja. Okay, baie bekend. Ek het dit 'n bietjie gebuig, maar ek hoop jy gaan verstaan wat ek daarmee gedoen het. Dis dit. Let go, let God. Let go of your own kingdom to open the door for God's kingdom to come in fullness. As jy kan sê, let go, let God, dan beteken dit afstand doen van jou eie koninkryk, sodat God se koninkryk in heerlikheid kan kom. Ek hoop jy gaan saam reis nog vir die res van die kwartaal, as ons nog na verdere ander aspekte van die koninkryk van God gaan kyk. Your kingdom come, kan ons nie bid, voor ons sê, my kingdom go. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons bid so maklik, laat u koninkryk kom. Maar ons besef terdee, dat daar soveel areas van ons lewe is, ekstern en intern, wat glad nie belyn is met die koninkryk van God nie. Ons bid en smeek vanoggend, Here, bring dit alles onder u heerskappy en beheer. Mag die Gees ons bewus maak van alles in ons lewens, waar die koninkryk nog moet kom. En ons bely vanoggend, Here, ons is bereid om hierdie prysgawe te doen, alles weg te gee, ons koninkryke te laat stop, sodat u koninkryk in ons lewe, in ons gesinne, in ons kerk, in ons gemeenskap, in ons land en in die wêreld heerlikheid kan kom. In u naam vra ons dit. Amen.